Goeienaand en welkom by vanaand se Sabbat opening. Nou ja, die gejaagdheid van die week is verby. Die verkiesing is verby vir ons wat gestem het. En nou kan ons terugsit en rustig raak. Dit is nie meer in ons hande nie. Die Here se wil sal geskied. En ons kan net in dankbaarheid sê dat ons nog 'n dag, nog 'n rustdag kan ingaan met die wete ons het tydjie saam met ons Skepper en saam met ons medegelowiges kan spandeer. Net voor ons verder gaan, kom ons sluit net die oë. Ons dierbare Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie Sabbatdag wat U vir ons gegee het. 'N dag wat U vir ons geskaap het om rustig te kan raak en tyd saam met U te spandeer. Ons het ook die geleentheid om saam met ons broers en susters in die kerk te kan sit, saam met hulle die dag te kan deurbring, saam met ons geliefdes en ons familie. Ons wil vra dat U met elkeen van ons sal wees en sal seën. Amen. Nou, Spreuke 10 vers 9 sê vir ons, die een wat opreg lewe, lewe in veiligheid. Die een wat kronkelpaaie loop, kom tot 'n val. Daar's altyd twee soorte mense. Een volg wysheid, die ander verwerp dit. Een leef godvreesend, die ander goddeloos. Die een geniet die lewe, die ander vind fout met alles. Nou twee soorte mense in winkelsentrums. Twee soorte paas, twee soorte maas. Twee soorte onderwysers, baase, vriende. Wie is jy, of wie jy is, is die keuse wat jy maak in jou lewe. Jou karakter word bepaal deur hoe jy leef, dink en doen. En dit bepaal jou eindbestemming. Nou, Saul was 'n indrukwekkende man. Hy het kop en skouers bo almal uitgestaan. Maar sy verkeerde keuses het hom van God vervreem en het gelei na sy selfdood. Dawid het gruwelik gesondig, maar het keer op keer tot inkeer gekom en het 'n man na God se hart geraak. Ons kan maar net gaan lees in die Bybel van alles wat ou Dawid gedoen het, wat nie altyd die slimste keuses was wat hy gemaak het nie, maar hy het altyd besluit, of hy het altyd die keuse gemaak om vergifnis te vra van die Here. Nou, al is ons nie volmaak nie, weet net dat God ons lief het en hy wil sy goedheid en guns op ons aflaai, elke dag. Maar die keuse bly nog steeds in ons hande. Nou, dis tyd dat ons 'n nuwe begin maak en die verlede laat gaan. Maak toe die boek van jou hartseer en jou verlede, die mislukkings en pyn, wat jy gehad het, ook in die tye van verwerping en verwyte. God is besig om 'n nuwe boek vir jou te skryf. 'N boek van 'n nuwe begin, vol beloftes en hoop. Hy gee jou al die vergifnis en genade wat jy verdien. Net Jesus kan jou weer heel maak en jou genees van al jou smart, jou hartseer, jou pyn, jou verwyte, asook al die herinneringe en seer emosies. Dis tyd dat ons sal sê, Here, ek loof en dankie, dat ek in Christus altyd 'n nuwe hoopvolle begin kan maak. Om dit te kan sê, moet ons toelaat dat God ons sal help om van vorige pyn, haat en verwerping te vergeet. Elke dag is dan 'n nuwe dag. Laat Jesus jou boek se blaaie omblaai en jy sal vind dat elke dag 'n skoon blad sal wees. Begin 'n nuwe môre op jou skoon blad. Los al die gisters wat verby is, verby. Moenie toelaat wat gister was nog jou 'n nuwe dag beïnvloed nie. Al wat ons te doen staan, ons moet net elke dag dankie te sê vir al die genade wat ons ontvang van Christus. Nou, Christus het gesê dat hy elke vloek gebreek het aan die kruis. Voor die kruis het daar 'n vloek gerus op die ganse mensdom
en hy het reeds die straf gedra van elke persoon op aarde. Ek het die hemel oopgesluit vir elke mens wat ooit gebore was, sê Christus, en ook nog gebore sal word. Daar is nie een persoon wat uitgesluit is van sy genade nie. Dis die grootste geskenk ooit. Jy werk nie vir geskenk nie. Jy ontvang dit net. Of jy kies om dit te verwerp, niemand kan 'n geskenk in jou keel afdruk nie. Vandag is daar mense wat hierdie goddelike geskenk vir die eerste keer in hulle lewe gaan aanneem en omhels. En ons kan vir hulle bid, want ons soek daai nuwe siele wat gewerf kan word vir God. Want sodra almal nie van die woord van God gehoor het nie, gaan hy ons nie kom haal nie. So ons moet almal hard werk om te kyk wie van ons vriende, kollegas, vreemdelinge kan ons kry om 'n nuwe blaadjie om te slaan en hulle lewe vir Here te gee. Ons gaan nou die Sabbat in en ons vra net weer die Here se seën op die nuwe op die rusdag. Ons dierbare Hemelse Vader, dankie vir so baie seëninge wat ons van U af ontvang. Dinge wat ons nie altyd verdien nie, maar is 'n gawe van U Here en ons kan dit met oop arms ontvang. En U probeer dit nie aan ons kele afdruk nie, maar U wil hê ons moet dit uit vrye keuse uit aanvaar en in ontvang. Wees met ons in hierdie nuwe Sabbat wat ook aangebreek het, waar ons ook tyd sal spandeer saam met ons geliefdes, ons vriende en ons medegelowiges. En waar ons kans gaan kry om met mense te praat wat U nie ken nie, dat U ook met ons sal wees en vir ons sal help en sal lei, sodat ons ook nog mense na U toe kan bring, sodat almal in die wêreld kan weet van U in die genade en die plan wat U uitgewerk het, sodat ons almal eendag saam met U in die hemel kan wees. Geef ons die krag, geef ons die woorde in ons mond, sodat ons ook met mense kan praat en uit vermoedigheid en met elkeen kan gesprek voer en vir hulle van U liefde kan vertel. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Geseënde Sabbat vir julle.